Hi friends, welcome back to our channel. Thanks so much for tuning in. Guess what? We are on our way to a concentration camp, Heritage Day. I am a true Afrikaner girl and I'm very proud of my heritage. And what the concentration camp is about is, many years ago there was a concentration camp here in our town. And what happened was, it was during the time that the British wanted to take over South Africa. And what they did was they burnt down the farmers' farms and then they captured the wives and the children and they put them in concentration camps. So the farmers took up arms and they started fighting against the British. Then the British started murdering out the Afrikaner women and children, which ended up in the Afrikaner men giving in and handing over the country to the British. It's a very sad story, but you know what? We're proud of our country. We fought hard for our country, and we think of every woman and child who had to starve or who were killed in those concentration camps today. So we're going to celebrate with real burakos. That's real farmer food, if I can translate it directly. And we're going to have some koek sisters and some pannekoek, which is crepes overseas, and whatever else we want. All right. Oh my goodness, it's crazy. It's a crazy life. Anyway, so come along and enjoy the day with us. It's gonna be fun, it's gonna be great, and it's gonna be a great day to celebrate our heritage as Afrikaners. Dorp te gee. Ek berei glad nie voor vir enige iets nie. Ons is nog 'n klein kind. Ek dink dis 'n gawe wat die Here my gegee het. Ek wil al die jare 'n predikant geword het. Toe sê God, nee, ek gaan jou gebruik op 'n ander manier. En ek dank hom daarvoor. Partykeer as ek 'n stilte tyd kry, dan wonder ek wat gaan ek hierdie jaar vir die mense sê om vir hulle hoop te gee vir die land wat God vir die boerevolk gegee het.
En toe kom die woorde by my op. En ek wil graag hê julle moet dit te harte neem. God het gesê, ek het julle tot hier gebring. As julle die geloftes eerbiedig en bewaar, en die gebooie van die Bybel bewaar, gaan ek julle deur hierdie rivier vat tot aan die ander kant. Ek wil nie julle met moed opgee nie. As hy dit met daai handjie vol boere by Bloedrivier kon gedoen het, dood eenvoudige mense wat nie geleerde mense was nie, kan hy dit vandag weer met ons ook doen. Goeiemôre en dankie dat julle hier is en dankie op die groot voorreg wat ek het om vanoggend die inrigtinge te kan open met skriflesing en gebed. Daar is nou genoem van die blommetjies, maar asseblief as jy 'n blommetjie wil koop en op die graf sit en weer huis toe vat, kan jy dit so doen. Dit sal gaaf wees, baie dankie. Ek het hier 'n gedeeltjie in Psalm 78 wat ek gedink het sal 'n goeie gedeelte wees om mee hierdie verrigtinge te open. En as ek maar sommer so vryhand interpreteer, staan hier in die skrif, sê die Bybel hierso in vers 41 dat die volk van die Here, dis Israel, het die Here beperk. En ek het vir 'n oomblik net stil gestaan en gewonder maar hoe kry mense dit reg om die almagtige God te beperk? Want hy is almagtig, hy het die Rooi See gesplit, hy kan dooies opwek, hy kan siekes gesond maak. En hier sê die Bybel dat die mens het dit reg gekry om God te beperk. En toe ek myself die vraag vra en so 'n bietjie ondersoek gaan doen en gaan kyk daarna, toe sien ek dat die skrif sê eintlik waarin het hulle God beperk. En as jy gaan lees in Psalm 78, dan sien jy dat die volk het God beperk deurdat hulle vergeet het wat hy vir hulle gedoen het. En ek dink terwyl ons dan hier staan vanoggend by hierdie onthulling en dan ook by hierdie herdenking, onthou ons wat die Here gedoen het vir hierdie mense in daardie tyd. Hebreërs 13 vers 7 sê die Bybel, gedenk julle voorgangers en dink aan hulle en volg hulle geloof na. En is dit dan vanoggend ons voorreg om hier te kan staan en te kan sê dat ons kan die mense wat hulle lewe gegee het in hierdie konsentrasiekamp en oral oor in ons land, het hulle lewe gegee en het hulle nog steeds vasgehou aan die Here. Het hulle kinders, ons het net gehoor van ouma Swart wat 8 kinders in 2 weke, dit is eintlik klink dit verskriklik onmenslik. Dit klink verskriklik. Maar wat het haar staande gehou? Aan God, in wie sy geglo het en wat sy gedien het. En dit is hoekom ons hier is vanmôre om te sê, Here, dankie vir 'n persoon soos ouma Swart wat bly staan het te midde van hierdie trauma waardeur sy gegaan het. Ek dink as ek vanoggend ietsie wys kan sê, vriende, vriendinne, dan kan ek dit sê dat ons enigste hoop in die tyd waarin ons lewe, dat al waar ons kan vashou, is die God wat ons dien. En as ons vanoggend kan terugkyk en kan sê, Here, dankie, U het daar gedoen, U sal dit ook vir ons doen, U sal ons vashou en U sal ons dra, maak nie saak waardeur ons gaan nie, die Here is altyd daar by ons. Die Bybel kom in Psalm 23 en seker die mees bekendste gedeelte in die skrif waar die Bybel sê, die Here is my herder. As jy mooi gaan kyk, sal jy sien dat daar die woordjie herder in die Hebreeuwse tekst het 3 betekenisse. Die woordjie herder beteken in die eerste plek dat die Here is ons voorsiener. Die tweede plek beteken hy is ons beskermer, die een wat ons beskerm. En dan in die derde plek sê hierdie woordjie herder, hy is die een wat met ons is, maak nie saak waar ons is en waar deur ons gaan nie. Al gaan jy ook deur 'n dal van doodskade, ek is met jou. En ek is seker dat toe ouma Swart hierdie nuus gekry het, die een op die ander, 8 kinders wat sy in die dood afgestaan het, dink ek het sy hierdie woorde geuiter gesê, die Here is my herder, hy sal vir my voorsien, hy sal my beskerm en hy sal by my wees en vir my sy teenwoordigheid skenk. Kan ek vanoggend die bemoedig deur te sê, kom ons hou vas aan die Here, is ons enigste hoop. Thank you.
We want to call it that. And now, I'm just going to lie down in the sun. Kids are doing their own thing, the hubster is doing his own thing, and it's Saturday, so I'm just gonna do a little bit of working and then I'm just gonna lie here and relax. Thanks so much for tuning in. If you like this video, give us a thumbs up. Remember to subscribe for good vibes, and please share our channel with your friends so that they also can go on our adventures with us. Have a super day. Bye.